Goeienaand, good evening, Molweni. Wees gegroet in daardie mooie naam van ons koning Jesus Christus. Vanaand is het een goddelike voorreg om ons program aan te bied vir jong mense, dier jong mense. Ons program se naam is Youth the Flame. Amen, halleluja. Ek is broer Traver, Brikkels, al die pad van Caledon. Vanaand het ek vir broer Damien en hy gaat homself voorstel aan jylle, halleluja, as ek excited man van jylle. Halleluja, ek is excited die naam, ek is amen, excited, amen. Prijs die naam van jylle. Die waar is goeie naand, dus welkom vanavond. Ons is hier al die pad van Caledon, by COG Caledon ingetuned. Prijs die naam van die Heere. Ek wil hierdie geleentheid gebruik maak om hierdie link te sê. Die waar as jy een tydjie kry, sê net hierdie link, het is meer jong mense kan betrek vanavond. Van ek glo die boodskap wat uit sal gaan, sal geseen wees. Halleluja, kyk, amen, kan jy daar die kant. Amen, prijs die amen, naam. Amen. Die waar as ek myself voorstel, die naam, iets gevraagd, ek myself voorstel. Yes, yes, yes. Amen. Ek is brother Damien, ek is Damien Nissen, ek is onder leiding aan pastoor Nissen. Alipad van Caledon, COG Caledon hierso. Ek wil ook dankie sê vir my voorreg, dat jy vir ons skep as jong mense, om hierdie platform te kan skep vir jong mense daar buiten. Ek dink baie jong mense daar buiten het een leemte, hulle het een behoefte. En ek glo ons gaan probeer om hulle help te, die behoefte te ontdek. Halleluja. So wees gestig, die bars, moet nie bang wees hier. En prijs die naam van die Heere. Glory to Jesus, glory to Jesus. Man van die Heere, dat ons ook, elke kyker wat nou kyk vanavond, amen. Jy kan ook, jy kan inlog en dan jy kan ook een vraagie vraag, as jy miskien iets wil vraag vir ons, ons kan het lees, ons kan vir jou antwoord, en as jy excited vanaan, ek is excited, en ek borrel van oor die binnen, man van die Heere, die program is vir jong mense, dier jong mense, amen, en ek glo dat die woord wat uitgaan, dat ons jong mense gaan stig, want ons het ook vanaan een gastspreker, een man van die Heere, wat aan die brand is, hoe sê hulle, hulle noem hulle die bulldozers, halleluja, glory to Jesus, die bulldozers, en die kettingsage van die Heere, prijs die naam van die Heere, brother Damien, gaan jy die voorreg het, of moet ek om voorstel, gaan ons om, ek denk die nou, ons hou ons so klein bykie nog vast, sê of my, man van die Heere, hoe was jou dag, wat het jy geondervind vandag? Het jy bietjie ingelê? Het jy bietjie tyd spandeer met die Here? Hoe was jou dag? Ek dink ek beantwoord die vraag. Ek dink my dag was baie goed geweest, nie waar is. Ek hoop hele dag was selfs daai kan baie goed. My dag was uitstekend geweest. Ek het lekker tyd spandeer met die Here. Ek dink hierdie topik wat ons vanaand gaan opfokus, ek glo u gaan die topik vir ons deel. So hierdie topik wat ons vanaand gaan opfokus is 'n groot topik en hierdie topik moet gebepeins word. Yes. Want ek dink jong mense het 'n hoefte en ons gaan vir hulle vanaand verduidelik hoe die saak gaan loop. Halleluja. Amen. So dit gaan goed saam met jy, ek vraag vir jy, hoe gaan dit saam met jy? Man van die Heere, dit gaan baie geseen van my man. Baie van die genade van die Heere is vir ons goed. Halleluja. Die genade van die Heere is vir ons genoeg. En net die feit dat ek my oor kan opmaak en ek kan praat en ek kan hoor en ek is nog gezond. Vooral met die pandemie wat nou in ons wereld bezig is. Amen. Dat ek nog fris en gezond kan wees, man, man van die Heere. So ek is excited vanavond, brother Damien. Ek is excited vanavond om ons gastspreker, man of God, all the way from Caledon. Ingevoerd. Hy is ingevoerd. Man van die Heere, goeie naand en welkom op ons show vanavond, man. Gaan het goed? Baie, baie, baie goed. As een jong man kan jy nie baie klaar nie. Ek denk een jong man het baie min verantwoordelikhede. Amen. So as jong man, hoef ek nie baie te klaar nie. Met die Heere aan jou sy. Halleluja, dit gaan baie goed. Wow. Ek is die Jaken Verl. Amen. Ek dien nou al vir 6 jaar hier by Kerk van God Caledon. Amen. Onder die leiding van pastoor Nissen. En ek is baie dankbaar dat ek vanavond hier op hierdie platform met julle te kan wees. Net om 'n paar woorde te sê. Amen. Soos die Heere op my hart gelê het. So ek is baie excited. Kykers, wees verseker, jylle gaan een seën uit die hand van die Heere ontvang vanaand. So baie dankie, broer Damien, die Jaken Traver, vir die geleentheid vanaand. Amen, man of God, amen. Jy het ons maar ons eerste vraag al klaar beantwoord, prijs die naam van die Heere. Yes, glory to Jesus. Dienaar, wil jy iets hier gepraat het, of vannig net so? Yes, Dienaar, jy kan een bykie uitbrei, vertel een bykie jy familie, hoe, jy familie, as ook, stel een bykie voor,
wat is die oudste broer, die jongste broer, het 'n bietjie agtergrond van jouself. Yes. Net voor jy begin, man van Here, ek wil net so ietsie byvoeg. Okay. Almal ken mos jou as die barber. Verstaan jy, die man wat is hare sny en so. So jy kan 'n bietjie diepter gaan. Wie is Ferrel? Waar bly Ferrel? En wie is sy familie? Yes. Ek is hier in Caledon, ek woon hier in Caledon. Ek kom uit 'n huis uit waar my ma die Here aan die brand dien. Amen. My pa dien die Here aan die brand. Amen. So ek kom uit 'n huis uit 'n geestelike familie uit. As ook is 'n pastoorskind as ek reg is, né? Yes. Ek dink so baie min mense weet, mense wil nie baie klem lê daarop nie. Amen. So dit is 'n voorreg bo 1000 om uit 'n geestelike familie uit te kom. Ek dink wanneer die fondasie goed gelê is, dan is die lyn goed. Verstaan? So ons pluk vandag die vrugte omdat my ouers die Here vrees. Yes, wow. Ons is 3 broers. Amen. Ons was 3 broers waar my een broer oorlede is en een suster. So ons gaan net vanoggend so Joshua sê, ek in my huis, ons sal die Here dien. Prys die Here. En het genoem die jaken van die barbershop. Yes. Ja, ek skeer al nou al van 14, ek dink van 14 jaar oud af. Amen. Skeer ek nou al haar al. En ja, dis maar 'n klein sakjaalkie in jou sak. Yes. Maar dat soos die vers sê, don't despise small beginnings. Come on. Baie groot dinge was daar uit al gebore al. Yes. Verstaan, ek het verder gaan studeer, die man wat ik in die barbershop ontmoet het, het van my verder gevat. Wow. Hy het my ingeskryf by die college. Wow. Versaan, die werk wat ek vandag doen, iemand het ek ontmoet by die barbershop. Versaan, so ek wil vir die jong mense sê, don't despise small beginnings. Wow. En as ek reg is, het ek en jy ook ontmoet by die barbershop. Hoor daar. Prys die Here. Don't despise small beginnings. Wow. Joch, man van die Here, man. Wow. Ek is bly om vir jou vanaand hier te het. En ek dink die nou is dit 'n voorreg nie. Ons word gesponsor deur die barber, né? Exactly. Ons word gesponsor. Hy sê jy is vir ons voorsien, kat. Prys die Here. So man van die Here, net nog so 'n vragie so vinnig. Hoe hanteer jy die lockdown? Op een positiewe punt, een negatiewe punt voor ons nou aan die woord ingaan. Verstaan dat ons net so 'n bietjie agtergrond kry. Ek dink hierdie lockdown manne van die Here het ons almal onkan gevang. Maar soos jy sê, daar is baie positiewe dinge, daar is baie negatiewe dinge in hierdie tydperk. Een positiewe ding wat ek vir myself is, dit is 'n oog waar jy moet het in hierdie tyd om ander mense te help. Ja, want dit is 'n tydperk waar baie mense 'n gebrek het. Ja. So as kind van die Here moet jy dit sien as positief om te sien waar is die gebrek en om mense te help. En selfs by my werk, ek dink hierdie ek kon nooit hoe kan ek sê, ek het min toegang gehad tot my direkteur by die werk. En in hierdie lockdown het ek kan sê amper one-on-one elke dag in kontak gewees in hierdie tyd. So die lockdown het sy positiewe dinge. Wow. Nice. Een van die negatiewe dinge wat ek sê is, jy kan nie meer loop waar jy wil nie. Nee. Jy kan nie meer ry waar jy wil nie. So jy was maar baie ingeperk by die huis. Yes. So ek is 'n persoon wat baie hou van rondbeweeg. Ek is 'n man wat hou van verhoudings bou. So ek was 'n bietjie ingeperk in hierdie tyd. Maar ek sal ook sê, jou met tyd met jou familie, daar was baie groei gewees in ons huis. Kan ek sê dat ons het baie van soos my broer hou ook van baie beweeg, verstaan u? Wow. Ek hou van baie beweeg. Amen. So in hierdie tyd was ons almal lekker saam gewees, so ons verhoudinge het baie gegroei in hierdie tyd in. Amen. En man van die Here, net om by te voeg, in hierdie tyd waar mense, baie mense in hierdie tyd moet erkenning kry, as dit die dokters en die nurses, ja, moet erkenning kry in hierdie tyd. Van hulle werk geweldig baie in hierdie tyd. Jy noem nou iets mooi, die jaken, en ek dink daar is soveel mense wat so wat dag na dag hulle families se lewens op die spel sit. Ja, hulle eie lewe, verstaan jy, Dina? Yes. So daar is nog as iets amazing. En ek dink nou vandag se dag ook, né? Ons moet vergeet van dit hier, wat 'n spesiale dag is vandag. Man van die Here, weet jy vandag wat se dag is dit vandag? Net so kortliks. Brei 'n bietjie uit.
Dit is kortliks, so dag is Mandela dag. Oh my god. Mandela dag, né? So ja, ek net hoeveel wat sê tyd wat 60 minute. As dit 60 minute. So ek wil nou nie vra, ek het net kyk as jy baie tyd het, is maar net 'n uur. Manne, ek het hulle nie op die spot sit nie. Ek het julle vra wat julle gedoen het vir die dag. En dit om by te voeg, ware leiers word in hierdie tyd van die lockdown word hulle uitgewys. En ware leiers word uitgewys deur goed vir wat hulle voorgestaan het, wat hulle gevoel het, gepraat het ook. Yes, en wat hulle gedink het is reg. Yes. Prys die Here, halleluja. So dierbares is julle nog met my is het ons al 'n comment gekry al Damien, kan jy sien of ons al 'n comment gevra gekry het dan? Ek dink ons media span is nog besig en is hulle nog besig daar? Prys die Here, prys die Here. Nou die Jakkin Ferrel, deel 'n bietjie met ons, hoe het jy tot bekering gekom? Amen. Hoe het die Here op jou pad gekom en hoe het jy tot inkeer gekom? Yes. Yes, dit so klein agtergrond. Dit is 'n baie interessante vraag. Ek dink dit was in 2014 gewees. Toe het ek daardie besluit gemaak en ek wil ons jong mense bemoedig, dit is die beste besluit wat jy nog ooit in jou hele lewe sal maak, as om jou hart vir die Here te gee. Wow. En ek dink die Here het al reeds in die agtergrond met my gewerk, manne van die Here. Dit was nie gewees, hoe kan ek sê, op 'n Sondag wat iemand bedien het, ek dink dit was maar net die cherry op die koek daai Sondag gewees. Amen. Maar ek kon onthou daardie jaar, September 2014, daardie week voor die 7de September, toe kon ek nie slaap in die aand nie, want die Here het met my gepraat in die agtergrond. Ja. Wow. En soos die vers sê, die Here laat sy son skyn oor die regverdiges en die onregverdiges. En die Here het my so begin skaam maak met dit wat hy vir my gedoen het in daardie tyd. Ek dink ek het 'n goeie werk gekry in daardie tyd. In, ja, ek het 'n motor gekry in daardie tyd, maar dit gaan nie daaroor nie. Maar hy was so vir my goed. Hy het my so skaam gemaak. Kom aan. Ek kon nie anders om my hart vir die Here te gee nie. En wanneer die Here met jou praat, jy's onrustig, dit bly jou by. Yes. Jy kan maar nou vergeet. Jy kan maar vergeet. Môre plaat dit jou weer, die Heilige Gees klaar jou aan. En daai Sondag, Sondagmôre, toe die man van die Here bedien, toe was het maar net die cherry op die koek gewees, toe kniel ek uit met trane in my oë. Ja. En ek herken dat ek 'n sonder is. Nou baie mense gaan mos deur draaks en tikklo. Nou die Here het my nou nie daar uitgehaal, hy het nou weer my anders geroep. Yes. Verstaan? Yes. So ek dank die Here dat hy my sien kom red tot op daardie manier en ek is nie spyt vandag nie. Amen. Prys die Here, man. Halleluja. Wow. Nou, Ibaris, ons gaan na ons Bybels toe gaan. Amen. Prys die Here. Damien, kan jy gewoon net vir my daai tablet net hou daar? Oké, ek maak sy die net. Prys die Here. Amen. Lord to Jesus. Nou die hoofstuk wat ons vanaand gaan behandel. Yes. Die jaken gaan oor die barmhartige Samaritaan. En dit is in die boek Lukas 10 vers 25. Nou ek gaan net so kortliks lees tot vers 30. Dan gaan ek vir die jaken vra om vers 30 verder te vat tot by 36 of 37. Amen. Ons gaat lees. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: "Meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" Dit is 'n wetgeleerde, so dis 'n man wat die skrif ken. Dis 'n man wat die boeke van Moses ken. Jesus sê vir hom: "Wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar?" En die skrifgeleerde, wetgeleerde skryf antwoord toe terug vir Jesus en hy antwoord: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag, met al jou hele verstand en jou naaste soos jouself moet jy ook lief hê."
En die Here sê vir hom, jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. Doen dit en jy sal die lewe verkry. Maar die wetgeleerde wou hom self handhaaf en vraag vir Jesus, en wie is my naaste? Vers 30. Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê, onthou dat Jesus te woorde, toe een man eenmaal op pad was van Jerusalem af na Jericho toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek en hom geslaan, dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Vers 31, dit gebeur toe dat daar een priester met daar die pad langs kom. En toe hy hom sien, gaan hy ver langs voorbij. Net so het daar ook een leviet by die plek gekom. En toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs voorbij. Maar een Samaritaan, wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wijn behandel, en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gejaap, en hom na 'n herberg toe geneem, en hom daar verder versorg. Vers 35, die volgende dag haal hy twee muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom, en as jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hier langs terugkom. Amen, tot zover. Tot 37, nee? Amen. Vers 36. Yes. Wie van hierdie drie is volgens jou die naaste van hom, wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord, die man wat aan hom medelee bewys het, toe sê Jesus vir hom, gaan, maak jy ook so, tot so ver, die Heere sien. Die Heere sien sy voorgeleesde woord. Nou, soos ons lees hier in die boek van die Heere, is daar drie karakters. Daar is eers een man wat de rovers aangeval word, en hulle trek, hulle vat al sy besittings. Yes. Hulle vat al sy besittings, en daar kom drie karakters voorbij. En hulle het hom self doodgemaak het, nee, half doodgemaak het. Amen, hulle het hom self doodgeslaan. Amen. So, kan ons so bykie ingaan in die karakters. Wie was die eerste man wat voorbij gekom het? Een priester, as jy reg is. Yes. Nee, een priester, een priester. So die jaken, daar kom een priester voorbij, en hy sien die man, lê half dood daar. Wat het hy gedoen? Yes. Die Bybel sê, hy het ver langs verby geloop. So wat het vir my sê is, 'n priester in 'n dorp is wel bekend. Amen. Die Bybel sê ook, 'n leviet het ver langs verby gekom. Dit is manne wat geken word in 'n dorp. Wow. Hulle is wel bekend in hulle dorp. En hier loop hulle ver langs verby. Maar as ek hierdie saak verder diep bepyns, kan ek maar dieper gaan. Daai so kom jy hier is, man van die Here. Yes, kan ek maar dieper gaan. So as ek hierdie saak bepyns, sien ek in my geestelikheid dat daar was nie 'n crowd nie. Anders sou hierdie man gejaap het. Maar hier kom 'n tyd waar hier nie 'n crowd is om mense te jaap, sodat hy gesien kan word. En die Here toets hom. En die Here toets hom. Die Here toets hom. Die Here kyk. Ek dink die Zyk sê, as hy besigheid doen met mense, dan kyk hy altyd hoe die man ander mense jaap, wat hy nie ken nie. Wow. So, hierdie man word gejaap deur iemand wat hom nie ken nie. Barmhartig. En hierdie man help hom. En die Bybel sê, hy kry hom innerlike. Hoor hier, vers 30. Amen. Dis Jesus se woorde. Amen. Jesus gaan toe nader daarop, deur te sê, toe 'n man eenmal op
pad was van Jerusalem af naar Jericho toe, het rovers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrep, hom geslaan dat hy half dood bly lê. Onthou dit uit Jesus se woorde. So in ander woorde, wanneer Jesus 'n saak sien, so 'n saak sien, dan moet dit baie erg gewees het. Yes. Jesus sien 'n saak as hierdie man as half dood. En hierdie manne besluit om verby te loop. Maar die Bybel sê dat hierdie barmhartige Samaritaan het hom innerlik jammer gekry. Dit laat my so dink aan oral waar Jesus dinge gedoen het, waar hy die menigte gevoer het, die verlamde man genees het, dat die Bybel altyd klem gelê op, hy het mense innerlik jammer gekry. Nou die Engelse woord, die Engelse vertaling gaan praat oor hy compassion. Nou die woord compassion in Grieks beteken splankna. Sjoe, wat beteken die woord beweeg die jou binnengoed, kamman? Jesus. So in ander woorde, jy kan nie vir mense iets doen wanneer jy nie beweeg word van binne af nie. So wanneer jy beweeg word deur binne, dan is dit 'n blessing. Kamman. Amen. Amen. Nou gaan jy seker wonder hoekom sê ek hier, dan is dit 'n giftie. Daar's 'n verskil tussen 'n gift en 'n blessing. Prys die Here. Gou diep. 'N gift is jy kan nie 'n blessing, kan jy nie feitjie, maar jy kan 'n gift vir, come on, that's so true. Jy kan vir iemand 'n gift gee, maar dan is dit nie 'n blessing nie. Wow. Ja, te veel mense doen goed met die verkeerde motief. Amen. Ja, ek stem saam. Maar wanneer jy beweeg word hier op binne goed, jong mense, en on, vir iemand anders iets doen, dan is dit opreg. Amen. Dan word jy beweeg. Amen. En ek dink hierdie man het hierdie man innerlik jammer gekry. Hy Jesus se karakter. Yes. Het hy getoon. So wat daai wat wil Jesus eintlik sy volgelaars wat word uitgebrei in hierdie verhaal eintlik? Wat word wat wil die Here hê wat moet ons doen in die tyd wat ons nou in lewe is? Verstaan jy? Yes. In hierdie tyd gaan uit jaap aan die mense, yes. En jy met die regte motief sjoe, aan die mense jaap. En ek dink Jesus is in hierdie tyd, come on, as hy die barmhartige Samaritaan. Not when there's a crowd, yeah. You want to jaap people, yes. But when you are alone, then you must go. Dan moet jy gaan. Amen. Wanneer jy al, ek is lief om die woorde te gebruik, enige een kan iemand jaap wat vir hom iets doen. Ja. Maar jou ware karakter word getoets, nee. Wanneer jy vir iemand iets doen wat jy nie ken nie. Daai is wie hy is. En ek dink die barmhartige Samaritaan, daai is wie hy was. Amen. Ja. Toe daar nie mense om hom gewees het, ja, want, om hom te sien. Van kyk nou, hulle loop 'n priester verby. Daarna loop 'n Lewiet verby. Maar 'n Samaritaanse man kom by die saak. Wat op reis is. Hy was van plan om by die stoppie. So hy was op pad na destinasie toe. Yes. Ja. So, wow. Jong mense, so baie pastore, baie manne van die Here, maar nou nie hier in Caledon en Overberg, meestal daar in Amerika en hy plekke. Hulle doen baie kere om gesien te wil wees. Jy verstaan? So amen. Ons moet die regte motief moet ons dinge doen. Amen. Amen. Ja. Die was, ek wil net kortliks vir die kykers welkom sê. Geloos om die kykers 'n kans gee om hulle te sê. Ek sien vir Brother Estin, hy sê am, blessed. Hy sê so gestig. Brother Estin Apollos. Yes, amen. Priester ook is die evangelist Mitchell van die Bellville. Hy is ook teenwoordig. Dan is het Leon Miles, wees welkom, halleluja. Elke kyker, die was, ek wil hierom die link sê, ons kan jong mense bereik, net dier hierom die link te sê. Ek dink, daar is baie jong mense buiten wat honger het, en ons is hier as jong mense vandag om vir hulle te kan bemoedig. Amen. Amen. Amen, prys die Here. So die nou, ons gaan weer terug na die gefokuste punt toe. Soos jy moet ons sien, die drie, ons moet ook al gepraat oor die drie manne wat verby gestap het, en die laaste persoon, wat die Samaritaanse man is, wat die persoon gehelp het. As ons kyk die naar, hy het die persoon gehelp sonder om te sê, wag, het sy nie gehelp of so nie. So, yes. Wat betekent hy vir u in die context en hoe het dit vir u uitgestaan dat hy die persoon mag gehelp? Ek dink hulle is twee verskillende gelowiger ook gewees, of verskillende persone gewees, as ek reg is. Ja, ek, yes. On die correctie,
Nee? Okay. Yes, yes, dat, yes. En nie net hy nie, Damien, dat hy betaal ook sy verblijf. En hy sê ook, enige ander onkostes. As ek voorbykom, sal ek het kom betaal. En dat is amazing, die gelykenis wat Jesus hier maak. Aan die wetgeleerde persoon. Amen. So, hy vraag toe op die einde van die Heere, hoe men hy maak, wie is sy naaste? En wat amazing is, kyk hoe sê die Heere het vir hom, kyk hoe breek die Heere het vir hom. Nu, die evangelie is eenvoudig, so, die jaken, sê gewoon net vir ons een bykie, het jy al ooit, en was jy al ooit in so'n situasie? Amen. Wat jy? Yes, yes. Ek hou, ek as persoon, ek hou glad hiervan. Hoe kan ek sê, as jy vir iemand iets doen, dan moet dat, ek hou van dat toe, verstaan? Ek hou nie die ene hand, moet nie wat die andere hand doen, verstaan? Daar is maar wie ek is. En ek denk die Bijbel sê, as jy dan dat uitblaker, het jy al reeds jou beloning weg. Amen. So, ek denk dit is maar net jou ware karakter as persoon, wat uitstaan in so'n tyd om ander mense te help. En oral waar die Heere vir jou resources gee, is nooit vir jou selfie, is altyd vir ander mense. Ek maak altyd die voorbeeld, wanneer die Heere jou sien met iets, is het altyd soos 'n bom. As 'n bom design is vir 'n land of 'n plek, dan is het nooit net om een persoon se lewe te eisie. Dit is altyd om 'n hele paar mense se lewe te eis. So wanneer die Heere vir jou bless met iets, is nooit vir jouself, is altyd vir ander mense om jou. So, en alles wat jy ontvang, kom van die Heere af. Amen. Verniet het jy het gekry, verniet moet jy het gee. Amen. En ek glo in die tyd wat ons nou lewe, is daar jong mense wat hulp nodig het. Yes. En daar is jong mense wat gestig moet word. So, ons as jong mense, moet die karakter aanneem van die Samaritaanse man. Yes. Amen. En uitgaan en kyk, waar is die behoeftes, waar in sikkel jong mense nou? As ons nou kyk in ons lewe ook die net, daar is baie jong mense, jy maak jong mense, wat hulle ouers het te lees die al. Hulle bereik die piek van hulle hoe sê hulle lewens, maar hulle plig die terug in hulle ouers hê. Yes. En ek dit was goed as ook toets. Mm. En die, Damien, die is iets amazing, nee. Wow. Die is wat die woord van die Heere sê, yes. Eer jou vader en die moeder. En die Heere praat nie van eer, dankie man. Yes. Die Heere sê eer, wanneer jy iemand eer, financieel. Financieel. So as jy een goeie werk het, eer hulle, verstaan. Yes. Die laaste vraagie, yes. Die laaste vraagie voor ons toe gaan afsluit, man van die Heere. Yes. Ja, kan ek gewoon net iets aanhaal by die, ons pastoor, pastoor Nissen is lief om te sê, moet jy ouers blameer vir jou sukses nie, want hulle is maar net die voertuig, wat vir jou tot op aarde gebring. Helikopter. Gesaan. Ek is blij dat... Ja, alles net die helikopter. Damien, ek is blij dat die jaken gesê het, Pastor Nissen sê dat, and I quote, and I quote, and I quote, reis die Heere, halleluja. Ja, hoeveel jong mense gebruik die is daar in de mense woorde is. Ja, verstaan? Ons los het aan. En ek denk die man van die Heere, kyk ook nou seker, so ek maar versigtig wees. So as het privaat is, sal ek maar dit na eie maak. Jo, halleluja, glory to Jesus. Die laaste vraag die waar ons gaan afsluit vanavond is die waar is, het jy miskien, het ek so stel was jy in so'n situasie gewees, en as ook het jy vir die gelowiges vandag daar buiten, vir die jong mense, het jy, die nou jou gevindig, kan jy vir hulle net een bemoediging gee op die pad te sit sien, nee? Yes. Amen. Afsluit, denk jy. Ek denk is apostel Paulus wat sê, ek is tot alles in staat met Christus Jesus, wat my die krag gee. En hy is tot alles in staat, maar apostel Paulus, hy het nie alles gedoen nie. Hy het een ding gedoen, en het daarop gefokus. En ek wil vir die jong mense bemoedig vanaand, kry vir jou een ding waarin jy goed is, en fokus daarop. Amen. Bid daaroor, fokus daarop, en ek moet dit byvoeg. Miskien het jy al reeds een goeie werk, miskien doen jy goed op school, maar jy dien nie die Heere nie. Ek wil vir jou sê, sonder die Heere, sal jy nooit jou volle potentiaal kan bereik. Wel, jy het een goeie werk, jy kom uit een goeie huis uit, maar jy sal nooit te ver gaan, as jy nie die Heere
in jou lewe het nie. Jy sal nog verder gaan wanneer jy die Here in jou lewe aanneem. Amen. So kry vir jou een ding waarop jy fokus en bid daaroor en vertrou die Here vir 'n mooi ding. En ek dink aan hierdie tyd kry jy baie geleenthede. En nie elke oop deur wat jy kry as jou deur nie. Yes. Amen. Vind uit wie is die eienaar van daai deur. En fokus daarop. Amen. Diebares, ons het tot die einde gekom van ons program vanaand. Ek wil net ons bedankings doen vanaand, Diaken Verrel. Baie dankie dat jy jou tyd geoffer het vanaand om deel te wees van ons program. Yes. Damien, baie dankie dat jy jou tyd geoffer het. Ek sien jou weer volgende Saterdag. Yes, Amen. Ek sien jou weer. Baie dankie vir jou tyd. En dan wil ek ook ons hoofsponsor Nissen Holdings en die camera crew Elke inkyker, ja, die maar is, ek sien hier ook Ridwan is dienaar, Ridwan is ook aan die kyk. Elke inkyker was dankie sê dat julle online gewees het, ek dink. As julle nie teenwoordig is, Amen. Dan gaan ons 'n spookies verhaal vertel, maar ons moet vir julle encourage as jong mense. En die program is vir jong mense, deur jong mense. Yes. So ons wil die jong mense encourage, sê vir jou vriend, share die link en laat dit viral gaan, Ons is so geneig om verkeerde goed altyd viral te laat gaan. Stuur 'n bietjie iets wat soos die wat opbouend is, soos vanaand het Diaken Verrel sy lewensverhaal vir ons verduidelik en met ons gedeel. En vanaand het ons lekker saamgesels oor die woord van die Here. So vanaand wil ons vir julle sê, baie dankie dat julle gekyk het. Sien julle volgende naweek, Saterdag. Ten voor is afsluit en ek kan veel aan vir die jong mense daar buiten was, net een gebedjie doen. Amen. Is ook hier saam met die man van die Here. Yes. Halleluja. Net voor ons afsluit, ne? Yes. Net voor ons afsluit. Kom ons sluit ons oom. Hemelse Vader, U sê nader tot my en ek sal tot julle nader. Yes, Lord. Hemelse Vader, ons lewe in 'n tyd van onsekerheid. Here, maar U woord het ons gewaarsku oor hierdie tyd. Yes, Lord. Hemelse Vader, ek bid Here vir elke kyker vanaand, elke jong persoon. Yes, ek bid Here dat U vir ons drome sal gee. In Jesus naam. Gesigte sal gee. Yes. Ja, Here, in Jesus naam. Hemelse Vader, ons sny elke tactiek van die vyand af. Here, oor ons jong mense van selfmoordneigings. In Jesus naam. Hemelse Vader, gee hulle drome. Here, gee hulle visie in hierdie tyd. In die magtige naam van Jesus. Here, ons skiet pyle. Here, van oorwinning. Daar wat mense nie weet wat te kan doen. Halleluja, Here, dankie Vader, in Jesus naam. Ek bid vir voorsiening. In die naam van Jesus. In Jesus naam. Baie dankie, Here. Thank you, Jesus. Here in hierdie program, Here, ek bid, Here, dat het baie mense sal bereik. Here, mense sal tot in bekering kom. In the mighty name of Jesus. In Jesus' naam. Baie dankie, Here. Amen en amen. Amen en amen. So laat ons nie vergeet, wie is ons main focus hier? Jesus. Jesus die Verlosser. Jesus ons Redder. Halleluja, prijs die naam van so, die Heere. Ons is volgende stedig weer aan weet. Moet nie bang wees, soos ek al sê, moet nie bang wees om die link te sê nie. Soos meer jong mense kan bereik, hoe meer kennis van God saam hulle deel. Halleluja. Halleluja. Amen. Baie dankie, Damien. Baie dankie aan ek, Diaken. Aan al ons kijkers, baie dankie, Diaken. Aan al ons kijkers en ons media crew en amal. Salom. Lekker slaap, geseende aan, Salom.